So, weet jy wanneer iemand jok of nie? Het jy daai talent? Wie weet? Wel, iemand wat wel daai talent het, is natuurlik Lizette Volkwyn. Nou, sy is Suid-Afrika se voorste leuenverklikker. Is baie interessant daai vir my. En dit is heerlik om volgende haar te verwelkom hier op die heel bank. Goeiemôre, Lizette. Goeiemôre. Baie dankie dat ek hier kan wees. Nou, dit is ons baie interessant en ek wil sommer dadelik begin met wat is 'n menslike leuenverklikker? Wat behels dit? Wel, die eerste ding wat 'n mens moet besef, en ek sal sê altyd, is 'n baie fyn lyn van, is dit 'n voodoo, is dit 'n mite, of is dit 'n wetenskap? Dit is 'n wetenskap. En ons sê altyd, die subconscious, jou onbewussyn, is die grootste verklikker van die hele lot. Weet, ons dink ons weet, en ons kan dit beheer, maar ons kan nie. Ons onbewussyn vat oor en sê, dit wat ons glo is die waarheid, gaan vir jou vertel waaroor dit gaan. So, ons begin daar en dan sê ons, okay, maar weet jy wat, ek glo met my hele hart dat ek vandag 'n blou mens is. Ja. Yeah. Maar sodra ek sê ek's 'n blou mens, het jy my skouer gesien beweeg. Daai skouer het gesê ek glo nie 'n woord wat ek sê nie. En dis daai tipe wetenskappe wat oorneem. So, dis 'n sterk onderbewussyn wat mense se natuurlike gedagtes en se die reële gepatrone van hulle sal uitwys indien hulle daarvan afwyk. Korrek. Aan die een kant het jy natuurlik jou kognitiewe gedeelte wat natuurlik jou fisiese is en natuurlik het jy jou emosionele kant. Ja. Wat en albei van hulle sodra hulle uitsink uitgaan, dan gaan jy begin tekens vir my wys om te sê, dit is nie meer so waar as wat jy vir my voorgee nie. En dit is 'n wetenskap wat deur Dr. Paul Ekman in die vroeë 1958s het hy dit begin bestudeer. En vandag natuurlik sy doktoraal in sy in daar kry jy menslike verklikking gedeelte. Ja. En dit is waar al daai nou is verskillende goeders. Daar's soos sewe universele mikro uitdrukkings. Nou ons is geneig om te sê maar dis net body language. Nee, ja. Dit is nie. Dit gebeur in 1/25ste van 'n sekonde wat jy fisies 'n gesigsuitdrukking doen en dan het jy 'n probleem. Is dit nou net wat ek gekyk het toe jy nou net die verrassing vir haar gegee het met die skoene. Enige verrassing kan net 3 sekondes wees. Die moment as jy verrassing langer as 3 sekondes, daai mikro-ekspressie wys van vir 3 sekondes is langer as dit, dan moet jy weet hulle jok. Daai 3 sekondes moet of in vrees gaan want hy't so groot geskrik of dit moet in geluk oorgaan. So dink jy sy was eerlik? Sy het nie geweet sy gaan nie skoene kry. So dit is 'n goeie antwoord vir jou. Oh, daai is eerlik. Nou ek wil sê want hulle sê jy is een van 2 PEI leenverklikkers in Suid-Afrika. Ja, wat beteken dit? Dit is die Paul Ekman Institute of Manchester, London. Dit is waar so Dr. Paul Ekman is in Amerika en hy het toe met die ouens opgekoppel weet en gesink met die ouens in Londen en hulle het 'n hele universiteit nou waar hulle fisies die werklike waarheidsverklikking aanbied as 'n graad ook nou. So, as 'n graad. So dan doen jy natuurlik sielkundige kant daarvan ook natuurlik net baie dieper daarin gaan oor waaroor dit gaan. Want onthou baie mense sê altyd, "Ag, ek weet presies as jy jok, want as jy nou links opkyk of regs opkyk, dan is dit 'n leuen." Nee, dit is nie. Dit is deel van dit, maar ek weet nie of jy links of regs is nie. Ek weet nie of jy 'n linker of 'n regte brein is nie. So dit gaan ook afekteer watter kant toe ek kyk. En dis die tipe goed wat mense sê, maar jy kan nie op dit regtig staat maak nie. Daar's baie meer waarop jy kan staat maak as net die oë. Weet, ons het byvoorbeeld, ons was 29 kandidate in my tyd toe ek het ons die kursus gedoen het, 27 nationaliteite. En ons was maar 2 Suid-Afrikaners, ons was 5 of sielkundiges of lewensafrigters of psigiaters. Die res was almal intelligensiedienste. En in ons hele tydperk van ons prakties kon nie een van ons reg kry om in die groep te jok en met dit weg te kom nie. Almal is uitgevang. Selfs die intelligensiedienstmense. Almal van ons. Jy sien, die spies kan nie altyd lief so slim. Nee, dit doen nie. En ons het byvoorbeeld die Asia mense. Hulle is geleer in hul kultuur. Hulle mag glad nie gesigsuitdrukkings wys nie. So nou het jy hierdie skerp gesig wat nou geen emosie wys nie. So waar gaan kyk ek nou? Dis die ding. En dan gaan kyk jy na die ander tekens. Daar's soveel ander tekens. En natuurlik die dames wat natuurlik botox het. Ek wil net vra, wat maak 'n mens? Hulle kan nie die fronse doen nie en die gesigte. Dit werk nog steeds. Want daar's soveel ander goed waarna ons kyk. Dis interessant.
Lizette, hoe lang sal jy tyd saam met iemand moet spandeer, halve analise vorm, voordat jy daarna kan begin optel, jy weet, van die tekens as hulle nie die waarheid praat nie? Okay, so kom ek verduidelik gou vir jou. So, jy kan nie net sê, hou ek van blou? En nou gaan ek sê, ja, jy doen, en dan is dit 'n antwoord nie. Want ek het geen basislyn nie. Ek het gewoonlik so tussen 10 en 20 minute kans om met jou nodig om te praat, met jou gemaklik te gesels, waar jy geen rede het om te jok nie. Jy moet verstaan, 'n mens jok net vir twee redes. Een is om pyn te vermy, en die ander is om iets te kry. Weet daai, nou, either pyn or gain, anders dan gaan jy nie jok nie. So as ek vir jou vra, hou jy van blou, en daar is geen rede hoekom jy dit gaan werk, gaan jy vir my geen teken regtig gee om te sê, nou het jy gejok nie. So, daar moet daai twee faktore moet daar wees, en dan vat ek so 20 minute, kry 'n basislyn van jou, en dan begin ek vir jou vra. En elke keer wanneer jy van daai basislyn af beweeg, begin ek in daai vrae indrol. Daar's natuurlik 'n groot mark hiervoor, nee. Mense wil deesdae weet, het hy die ou gelieg oor sy CV, of oor sy vrou, of steel hy geld by die besigheid, of is dit 'n makelaar wat weghardloop met my geld, en dies meer. Daar's 'n groot mark daarvoor in die korporatiewe mark, nee? Absoluut. Jy weet, mense, ek konsulteer vir mense. Jy weet, buiten dat ek 'n meesters lewensafrigter is, doen ek ook hierdie, en ek korporatiewe maatskappye hier konsulteer vir my, ek doen ek konsultasies voor, waar ek fisies in die, veral die high bracket, onderhoude sit. En na onderhoude dan, so ek vraag geen vraag nie. Ek hou net julle twee dop, terwyl julle die onderhoud doen, en ek kyk, en ek sê, daar het pere, en ek maak die tyd nota, en ek maak halfpad hierdie onderhoud, en sê ek, kom ons wat 'n breek, dan sê ek, vra weer daar, vra vir daai, vra vir hierdie, want daar was afwykings. En as ons weer daai vraag vra, en as daar's dieper afwykings dan, dan doen ek gewoonlik 'n recommendation. So ek sal sê, weet jy wat, miskien moet jy nie hierdie ou aanstel nie, want hierdie is definitief 'n te ernstige afwyking. Ek spot altyd, so as mense vir my vra, ja, sê jy vir iemand hy jok? Nee, ek doen nie. Is 'n goeie wapen. En dan natuurlik ook, geen mens kan in hierdie hele wêreld sê, jy het gejok 100% nie. Want jy moet verstaan, dis 'n hipotese. So steeds 'n gut feel. En nee, die wetenskap bewys dit. Ek kan vir jou sê. Is dit wetenskap? Nee, ja, ek kan vir jou tot en met, want onthou, ons is, ek spot altyd, ek sê, if I'm on par, is my akkurasie so 95%. En dit is werklik waar, want daar is genoeg tekens om dit te kan gee. 95%, ek is senuweeachtig hier. Lizette, ons gaan nou verder precies oor die gesels, want dit is baie interessant, en jy het nou verkeer geskok oor die 95%. Welkom terug. Nou, ons praat oor leuens vertel. Is daar tekens? Wat kan jy verwag? Jy weet, as iemand 'n leuen vertel. En daarom is Lizette Volkwyn by ons. En is baie interessant om meer hieroor te leer. En dit is ook baie interessant om te sien, jy weet, jy praat nou spesifiek oor die feit dat almal anders is. En jy kan nie net gaan, ek wat, weet jy wat, hier is die standaard, en almal is dieselfde nie. Is daar wel goeders of dele van ons liggaam wat ons oor die algeheel meer gebruik as ons leuen vertel? Ja, weer, dit gaan weer oor natuurlik die individu self en sy basislyn. Maar ja, ons het bijvoorbeeld 'n kliertjie hier net hier onder ons neuse. Almal van ons, sodra ons begin jok, dan gaan hy jou begin irriteer. En jy gaan ook dit begin doen, of jy gaan jou neus begin wryf, of iemand gaan na 'n tissue gryp. En nou moet jy nie sê, ja, ek het my man gevra, het jy 'n verhouding, en nou het hy sy neus gevryf, hy mag dalk allergies wees vir iets, so moenie hom. En jy kan nie net op een punt gaan fokus nie. Weet, baie mense sê altyd, en ek wil baie duidelik maak, ek is nie 'n human profiler nie, ek is nie 'n forensiese auditeur nie. Ek is spesialiseer in menslike verklikking, so ek kyk na daai tipe teken. So, ons is geneig om te sê, weet, ek sê altyd, as jy my hande vastbind, gaan ek ophou praat, want ek praat met my hande. So die moment as ek begin so praat, is ek of woedend kwaad, dit weet my man, maar ook as ek op dit begin praat, en jy vra my vraag, en ek begin nie meer met my hande praat nie. Dit is 'n afwyking. Dit beteken, jy moet begin kyk, hoekom het dit wat ek nou oor praat, en my hande beweeg nie. Hier is iets fout. So, dit is al daai tipe tekens, maar, 'n skouer byvoorbeeld. Sodra jy vir my vraag waarvan ek nie hou nie, dan gaan ek sê, ja, ek is baie bly om op groot ontbyt te wees. Skouer optrek. Ek het my skouers opgetrek. Ek glo nie 'n woord wat ek sê nie. Dit is 'n baie duideliker ene. Maar natuurlik 'n satter een kan wees, ja. Ja. Dit kan nie daai bietjie wees. En ons het die 7 universele gesigsuitdrukkings
wat almal het. Reg oor die wêreld het almal al 7 van hulle. So dit kan jy nie wegsteek nie. Maar die manier hoe ons baat verskil. Nou sit 'n mens en wonder, is daar 'n manier om aan te leer om te jok? Kan 'n mens nou hierdie liggaamlike dan 'n mens sê tells die Engelse sê. Yes. Kan 'n mens hierdie goed wegsteek? Kan jy 'n anti-lieg tegniek aanleer? Nee. En ek kom ek het vir jou gesê is ons was 'n groep van 29 mense in ons praktiese tydperk. En in daai tydperk van 3 weke prakties 7 tot 7 elke liewe dag het nie een van ons 27 verskillende nasionaliteite kon ons dit reg kry om te jok nie. Want jou onbewussyn vat oor. Dit wil sê ek weet presies as ek my taalgebruik gaan verander, dan is dit 'n leuen. So ek gaan baie hard probeer om nie my taalgebruik te verander as ek storie vertel nie, sodat jy nie moet optel dat ek jok nie. Binne die eerste minuut wat jy daai storie begin vertel, verander die taalgebruik. Jy kan byvoorbeeld glad nie teenstand bied as jy jok nie. So daar's altyd hierdie een tegniek wat in ons spot dat ek sê moenie by die huis gaan probeer nie, maar as jy jou arm reg op hou en jy en ek jok en ek druk dit plat, kan jy dit nie resist nie. So as ek weer byvoorbeeld hier staan en jy ek kan vir jou sê is jy van Mars? En jy sê ja, dan gaan ek jou hand kan afdruk sonder om enige arm swakker word. Ja, jy kan nie daai dit resist nie. So moet jy by die huis probeer nie, maar dit is nogal waar. En jou voete is jou belang, is jou eerlikste gedeelte van jou liggaam. Gaan kyk as jy in 'n sirkel staan en jy kyk na watter kant toe wys daai voet en dan weet jy daai persoon is meer genee na daai een persoon toe of daai ene. My arme. As jy in 'n kantoor sit en jy's besig om iemand te onderhou, 'n onderhoud met hom te voer en hy raak sien jy agtig of iets, kyk hy gaan sy voete begin swaai na die deur toe want hy wil begin uitbeweeg. Dis waaroor dit gaan. So jou voete is ook nogal baie eerlike punt om na te kyk. Hoe gereeld jok mense? Mense gaan dit nie glo nie, maar op 'n gereelde basis in 'n gemaklike geselskap jok elke persoon ten minste 1 keer in 10 minute se geselskap. Maar nee, dis seker nou nie 'n groot jok nie. Nee, dis nie 'n groot jok nie. Jy gaan my vra hoe gaan dit? En ek gaan onmiddellik vir jou sê dit gaan baie goed met my. Maar intussen verlang ek my dood na my kinders wat dalk oor see is of wat ook al, maar ek gaan vir jou sê dit gaan baie goed, dankie, want ek wil 'n indruk skep. Dit is die tipe manier hoe wat ons gaan doen. Jep, dit is interessant. Almal van ons wil weet as iemand eerlik is. So daar's nou wat gaan ons nou doen as Jan Alleman? Ons het nou nie grade of so nie. Yes. Hoe bepaal 'n mens as iemand vir jou jok dan nou? Wat is ons die raad wat ons nou kan huis toe vat? Wel, hier is die eerste ding. Ons grootste fout wat ons maak, ons brein is geprogrammeer om 75% negatief te dink en net 25% positief te dink. So ons streef is altyd om kom ons vang jou uit want jy het gejok. Ons moet dit verander. Ons moet streef na kom ons gaan soek die waarheid. Want hoe meer ek kyk na wat is die waarheid en wat is die waarskynlikheid dat die storie sin maak. Weet ons is so gullible as ek die woord mag gebruik om te sê, weet jy vertel vir my, weet jy wat, ek het gisteraan 12:00 het ek gaan draf in Ellis Park. Die waarheid is nie jy het nie, want die waarskynlikheid dat jy dit kon gedoen het is eintlik nul. Maar ons is so gullible, ons wil dit glo want jy's natuurlik nou celebrity. Ja, jy gaan mos nou nie vir my jok nie. Maar soek die waarheid. Gaan soek die waarheid, want sodra jy die waarheid soek en die waarskynlikheid van goed, dan kom jy leuns uit. Want dan kom jy agter maar okay, hierdie is afwykings. Ja. En hoe belangrik hoe groter die verlies is of die wins wat jy kan hê, hoe duideliker kom daai leuns uit. Oh. So, ek sê altyd vir mense begin kyk, ons het 'n paar goed. Jou gesig is natuurlik die uitdrukkings want jou gesigsuitdrukking en dis 'n ongelukkige geoefende oog gebeur in 'n 25ste van 'n sekonde. So ek sê altyd wat ons net gesê daai verrassing moet 3 sekondes wees. Daarna moet hy of skrik of hy moet oorgaan geluk. Disgust. Nou gee vir my geskenk en ek hou alles behalwe daarvan. Daai disgust gaan in 'n letterlik in 'n 25ste gebeur. En dan gaan my brein sê, nee, moenie so lelik wees nie, dit moet ordentlik wees. En dan, o, baie dankie vir die geskenk. My oë gaan dit nie wys nie, want dit gaan nie. Ja. En as jy hartseer is, jy kan nie hartseer fake nie. So al daai girls wat so baie huil, as hulle kerels nou kwaad word vir hulle of hulle wil iets sê. Ouens, kyk net vir hierdie gedeelte van jou wenkbroue. Al wanneer jy hartseer word, hulle trek op en gaan op. Jy kry dit nie reg as dit nie
As dit nie regtig is nie. As dit nie regtig is. Nou maar vertel vir ons, ons het gou voor ons eintlik net 'n minuut oor, maar hier's 'n foto wat ons wil wys. Okay. Vertel vir ons hier vir die persoon, is dit 'n leuen? Is hy die persoon leuens met 'n leuen of is dit die waarheid hulle vertel? Ons weet eers wat hulle Ah, sy. Ons weet onmiddellik dit is 'n leuen en die simpele rede daarvoor ons almal verstaan daai middelvinger. Ek hoef dit nou nie te verduidelik nie, maar wat gebeur is onder normale omstandighede sal jy dit doen. Die moment as jy kwaad word en jou onderbewussyn sê ek hou nie van wat jy nou vir my sê nie, wil ek eintlik vir jou sê gee pad hierso. Ah. En dit is wat ons optrek. Ons verander ons taalgebruik as ons jok. Ah. En sulke tipe goed. So het, ja, nee, ons weet definitief daai was 'n leen. Jo, dis baie interessant daai vir my, nê? Goed, Lizette, baie dankie. Dit was regtig vir ons regtig baie interessant om hierdie te leer en ook net meer te weet en dit is ook interessant vir my gewees om uit te vind dat dit afhang van weet mens tot mens, kultuur tot kultuur en almal reageer verskriklik anders. Mm. So baie dankie vir jou tyd vanoggend en dat jy ons aangesluit het. Baie dankie. Dit is 'n groot plesier. En as daar enige vrae is, ek gaan nou Facebook wees, so as jy wil vra, is jy welkom om dit te doen. Fantasties.